10 werk. OK. Die 3 fases van water. So alle materie, alle deeltjies, alles bestaan uit deeltjies wat massa en volume het. En daai deeltjies beweeg konstant. Hulle vibreer konstant op 'n plek. Hulle is graad 8. Hulle gesê hulle vibreer as hulle in 'n vaste stof is, dan gly hulle oor mekaar in 'n vloeistof is en dan collide hulle so as dit 'n gas is. Onthou julle dit? Ja? OK, so hierso vir jou wys. hier wees, daar is iets in 'n vaste stoffase, suurstof eintlik. Dan as jy dit warmer maak, wat gaan gebeur? Die deeltjies gaan al hoe meer vinniger beweeg, hulle kinetiese energie gaan op. Die deeltjies begin half oor mekaar te gly. En as jy dit baie warm maak, gaan baie warm maak en ek gaan die volume kleiner maak ook. Dan gaan die deeltjies oral se hulle bots teen mekaar en. Kyk. Goed. Nou, hoekom sal iets 'n vaste stof vorm word of 'n vloeistof word want ons intermolekulêre kragte en jy het die hele hoofstuk gehad oor daai intermolekulêre kragte, né? Ja. Goed. Weet julle waar spreek julle hierdie kwartaal? Julle praat klomp bolos, ek het julle al gesê. Julle skryf hierso oor kwantitatiewe aspekte van chemiese veranderinge, mol tabelle. Jy skryf oor daai endo- en eksotermiese reaksies. Jy skryf oor soorte reaksies. Soorte reaksies en dan skryf jy oor hierdie gasse hoofstuk. OK? Nou, wil ek sommer sê terwyl ons hier is. Hierso praat hulle oor sure en basiese en alles wat ons geleer het daarso. En dan in volgende kwartaal se werk, dan sê hulle ook hierso weer sure en basiese en redoxe reaksies en. Maar ons het dit al alles gekover. OK. So hierdie wat in kwartaal 4 se werk staan, julle skryf hier oor nou ook. OK, want ons het dit al alles klaar gedoen. Juffrou, hoekom is jy so lelik dat ons oor baie werk moet skryf? Want dan gaan jy nou 2 keer daaroor skryf. Jy gaan nou daaroor skryf en aan einde van die jaar daaroor skryf. So gaan jy 2 keer leer, dan gaan jy beter doen aan einde van die jaar. Want einde van die jaar tel 75% die eksamen. OK. En die res van die jaar sal 25%. So ek wil hê jy moet baie dit leer en dan het ons nou al die werk gedoen. So volgende kwartaal gaan ek die hoofstukke vat van die begin van die jaar af en hersien. En ek gaan begin met hersiening toe ek nie hier was nie. Soos intermolekulêre kragte, want dit is 'n graad 12 hoofstuk wat baie belangrik is, julle moet weet. OK, goed. So julle skryf oor alles wat ons hierdie kwartaal gedoen het. Kwantitatiewe tot regteer einde van hierdie hoofstuk. OK, ek is hier so. Waar is ek? Goed. Nou, intermolekulêre kragte speel 'n belangrike rol dat dinge vloeistof word en vaste stowwe word. O, jy het gepraat oor London intermolekulêre kragte, dipool-dipool intermolekulêre kragte en waterstofbinding. So, onthou julle dit? Ring jy wel? Okay. Nou, wanneer gasse by baie hoë druk is of baie lae temperature. OK, nou kom ons begin Dian by jou. Kyk of my hoë druk is hoë druk. OK, so imagine my hande hou nou gasse vas. Is hoë druk hier of is hoë druk hier? Daar. Hoekom? Want wat is kleiner? Nee. Die houer, die volume. So kleiner die volume is, hoe nader is die deeltjies aan mekaar, hoe meer bots hulle, hoër is die druk. OK. So by hoë druk betekende 'n lae volume. En by baie lae temperatuur, as dit baie koud is, dan gaan die deeltjies, gasdeeltjies baie naby wees aan mekaar en dan gaan intermolekulêre kragte 'n effek hê. OK. Maar wat is hierdie hoofstuk se naam, François? Gasse. So ons wil nie hê 'n gas moet 'n vloeistof word of 'n gas moet 'n solid word nie. Ons wil werk met gasse. So ons gaan in hierdie hoofstuk by baie lae druk wil wees en by baie hoë temperature. Sodat die dinge nie vervloei nie, die deeltjies nie vervloei nie.
Okay. Dan die kinetiese molekulêre teorie. Dit is ook 'n hoofstuk van graad 8. Dit sê die volgende. Dit sê gasse bestaan uit deeltjies met massa en volume en hulle is ver uit mekaar uit en daarom kan jy gasse by mekaar squish of druk. Okay. So julle weet dit is common sense vir julle dat ek kan, wag, kom ek gaan na hierdie net toe. Ek kan gasse squish nader aan mekaar druk of verder uit mekaar uitvat. Hoekom kan ek dit nader aan mekaar druk? Want daar's spasies tussen die deeltjies. Sou nie spasies was nie, dan kan ek hulle nie naby mekaar druk nie. So hier is ek nog in pomp. Oeps. Okay. En daar gaan die houer oop want die deeltjies die drukking is te veel en die onder kan jy sien deeltjies is super naby aan mekaar en daarom gaan die stof begin vervloei. Goed. waar was ek besig hierso? Dan die volgende ding. Indien die deeltjies ver van mekaar af is, dan oefen hulle geen krag op mekaar uit nie behalwe wanneer hulle bots. So as deeltjies ver uit mekaar uit is, dit is soos 'n long distance relationship. Nee, hoe verder uit mekaar uit is, hoe minder weet jy wat die ander persoon doen. Die liefde raak 'n bietjie afgewater. Nie? Ja? Okay. Goed, ek sê nie as jy in 'n long distance verhouding is, dat dit nie gaan uitwerk nie. Dit is maar net 'n storie. Okay. Dan die deeltjies beweeg konstant. Dit is konstant besig om te beweeg. En daarom besit hulle, joh, hierdie ding. Wat die hel is daai ding, ouwe? Wat is hierdie? Wat is daai? Se tipe energie. Mooi. Dit is kinetiese energie. Goed, so hulle is konstant besig om te beweeg en daarom het hulle kinetiese energie. Daar sê ek vir jou, deeltjies beweeg, hulle kraak rond. Louwai, wat die hel beteken hulle kraak? Dat is een Engelse woord wat ons baie gebruik het. Die dinge wat Fransja soms kwytraak, is so hulle kraak. Stru. Amper, hulle kraak beteken random. Kyk, so die deeltjies beweeg randomly, dit beteken hulle het nie 'n roete wat hulle moet volg of hulle beweeg op en af en heen en weer. Hulle kan beweeg net waar hulle wil en daarom vul hulle die houer en daai vul die houer gebeur deur diffusie. Diffusie. Ricardo, waar het jy elke dag te doen met diffusie? Dink elke liewe dag, anders moet jy 'n dokter gaan sien. Okay, dit ook, maar as jy poep, nee, poep jy nie. Net skoenlappers en lavender. As ek hier voor poep, dan beweeg die poep van voor na agter, want dit gaan van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie, né? Nee? Goed, dieselfde ook as jy sê my ouers in water meng, hoë konsentrasie dan sif dit weer na lae konsentrasie. So hulle beweeg randomly en dan vul hulle die houer en dan alle botsings is elasties. Wat beteken dit, Colby? Hulle is elasties die botsings. Elasties beteken dat amper soos bumper cars. OK? Wat gebeur daar? Hulle kom hier een en dan stamp hy teen daai en dan gaan daai na vore toe. Né? Nee, so dit beteken al die energie is oorgedra. So elasties beteken of eintlik geen energie, geen
energie gaan verloor nie. Okay, en ek het dit eintlik gesê, daarom gaan jy geen kinetiese energie verloor deur gedurende die botsings nie. Okay. Sê julle almal met my, julle onthou hierdie goed, dis alles goed wat julle geweet het, né? Nee, soos ja, gas doen dit, ja. Ja, nee. Okay. Nou, nog voordat ons aangaan met hierdie hoofstuk, moet jy kan omskakel. Nou, ons gaan in hierdie hoofstuk werk by STD en ons gaan praat van absolute Kelvin, die temperatuurskaal. Nou, waarvoor staan STD? STD staan vir standaard temperatuur en druk. Standaard temperatuur en druk. Wat is standaard temperatuur? 0 grade Celsius. Wat is standaard druk? 101,3 kilopascal. So, pascal is die eenheid waarin ons temperatuur meet. En die 101,3 kilopascal, dit is dieselfde as 1 atmosfeer. Wie van julle het al geskuba duik? Niemand? Dan word jou tank in atmosfere gemeet, jou suurstof tank. Hoeveel atmosfeer het jy nog oor daar binnen? Anyway, so 1 atmosfeer is 101,3 kilopascal. Goed. En daai standaard temperatuur is 0 grade Celsius en as hier daar in hakkies het ek geskryf 273 Kelvin. Daai K staan vir wat het ek geskryf? Kelvin. Kelvin is die internasionale eenheid wat ons gebruik om temperatuur te meet. En ons in Suid-Afrika gebruik grade Celsius. Dian, wat gebruik die mense daar in Amerika om temperatuur te meet? Fahrenheit. Okay, so ons gebruik verskillende goeders en dit verskil helemaal van mekaar. So 180 grade is 375, denk ek, grade Fahrenheit. So daar is nie eindelijk een patroontje of iets tussen die twee nie. So ons het een gemeenskapelike eenheid in die wetenskap wereld waar spraat van Kelvin. Okay, so 0 grade Celsius is 273 Kelvin. Gaan nou daarby kom. Nou 1 mol van die volume van 1 mol van enige gas. Stikstof, suurstof, waterstof, enigheid. By STD is altyd 22,4 kubieke desimeter of 22,4 liter. Nou, 22,4 liter lyk amper so. Hier is 20 liter. So 22,4 is net so half. Jy kan link en nog so 'n leier by sit. So 1 mol gas by STD bevat hierdie volume. Okay, 1 mol gas is nou weer, hoeveel deeltjies? 1 mol gas is 6,02 mol 10 ter mag 23 deeltjies. So, you can imagine hoe klein is 'n deeltjie, dat daar so baie deeltjies hierin is. Nou, ek het laatste video vir dat gewys hoe mol, hoe groot mol is, en as jy 'n mol rande kry, die dag wat jy gebore is, en elke seconde van jou lewe 'n miljoen, rand spandeer, gaan jy nog meer as 99% van jou geld oor hê. As jy doodgaan op die dag van 100. So, daai is verskriklik baie deeltjies, wat daai volume opvat by STD. So, gasdeeltjies, piep, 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 klein. Ok, nou moet jy kan omskakel van grade Celsius na Kelvin en Kelvin na grade Celsius toe. Nou, die patroontje wat jy gebruik daar, is die hoofletter T, staan vir temperatuur in Kelvin, klein letter T staan vir temperatuur in grade Celsius. Dan sê dit plus 273, so daar is wat jy gebruik om van die een na die ander te gaan, een en weer, een en weer, een en weer. Hy is nie op jou dataveld nie. Ok, nou, paar temperature wat jy moet ken, is die koudste bekende temperatuur. So die koudste temperatuur wat ons hier op aarde sal kan dink om te kry, is 0 Kelvin of minus 273 grade Celsius. Dit is blerrie koud. Ek dink vanoggend was op 'n stadium minus 4 gewees, as jy naby die water bly. En dit, jy voel jou tone val af. Imagine hoe koud is daai temperatuur.
Oké, okay, so dit is absolute zero, die koudste punt wat ons ken. Dan het ons die drievoudige punt van water. Wat is dit? Dit is waar al drie fases van water bestaan, wat jy 'n solid, liquid en 'n gas op een temperatuur kry. Dit hang af hoe ver dit ook is van mekaar, so klein is die volume en. Dit is dus, wacht, kom eens even, dit is 0 graden Celsius. Want bij 0 graden Celsius kan er nog steeds waterdeeltjes in die lucht wees rondom jou. Maar partijdeeltjes is gevries en jy sal nog water ook kry, nie alle water het gevries nie. So jy kry al die fases van water by 0 graden Celsius, dit is 273 Kelvin. Na die kookpunt van water ken jylle is 100 graden Celsius, so dit is 373 Kelvin. Dan, druk is 'n krag, want hulle bots in mekaar, hulle oefen 'n krag op mekaar uit, en ons kan hom of meet in Newton per kubieke Newton per kubieke meter, of, nie kubieke nie, meter kwadraat, of in Pascal, en ons werk in die hoofstuk in Pascal. Kyk, so ons gaan net gaan van Pascal na kilopascal, kilopascal na Pascal, en weer. Het ek net weer vir jou opsomming gegee van volume, hoe om jy die volumes om te skakel, kan jy dit onthou? Ja? En onthou, centimeter is milliliter, decimeter is liter, en kubieke meter is kiloliters. Wie van jylle het een chow-chow tank in jylle huis, of in jylle tuin? Kijk, en waar, hoeveel liter is dit? 2,5. So, hoeveel kiloliter is dit? 250. Jy het gesê 2,5. 1,000, ja. Dis 250. Nee? Ja. Kijk. Goed. Nou die laaste gedeelte van vandag. Dan gaan ek vir julle werk, hè. Sorry. Kijk. Van nou af tot die dag wat jy uitstap hier in matriek. As ek vir jou sê temperatuur, waaraan moet jy dink nou weer, Franja? Kinetiese energie. So die temperatuur, oepsie, die temperatuur van die gas is die mate van sy gemiddelde kinetiese energie van die deeltjies. Ok, nou hoekom die woord gemiddeld? As ek julle vat, en ek dink ek het die ding graad 10 gesê, maar ek sê hom nou weer. As ek julle vat nou, en ek kom nou ook in die personeel kom, maar as ek sê, die graad 11 van vandag, hulle is so besig. Ok. Is dit allemaal van julle? Nee. Nou wie verwijs ek aan? Van my. Ja, François, is dit bieke die haar. Elke ouwe. En die kouwe. Vandag. Okay, maar so wanneer ek so selling maak, dan verwijs ek na 'n paar kinders en dan moet ek kom sê Ricardo ook. So 1, 2, 3, 4, 4 of 6, dis die meerderheid van die kinders, so ek maak 'n gemiddelde selling. Nee? Sien jy met my? So, sê nou maar kyk na hierdie houer, nee? En ek vraag jy, wat is die temperatuur van hierdie? Dan gaan ek kyk na die gemiddelde temperatuur, want hier wil ek vat met my hande is warm, maak ek ons hierdie vloeistof koud, warm. Maar jy wil my hande nie, is nie in die middel, is hulle koud. So as ek vraag wat is die temperatuur, dan ek die gemiddelde temperatuur kan sê die vloeistof roer. Nee, die selle hier in die plaas onder, hier waar ek staan, is die gasheeltjies warm, want ek is warm en ek gee dit af, en ek praat, en in my lichaam is 'n exothermiese reaksie, want ek het kos geëet, en ek gebruik die kos, blablabla, dit gee warm gasse ook uit, so hier rondom my is dit warm, maar bietjie verder van my is dit koud. Nee, so die temperatuur is die gemiddelde kinetiese energie van die deeltjies, want nou by my beweeg hulle baie, verder weg beweeg hulle bietjie binne. Ok, as ek jou, wanneer die gas verhit word, neem die temperatuur natuurlijk toe, en dan absorbeer die gas deeltjies die energie, en die gemiddelde kinetiese energie van die deeltjies neem toe. En dit kan ons sien, hier so, Gert, excuse.
Kom ons maak dit gou weer van vore. So daar het ek die deeltjies en as ek dit warmer maak, dan sien ons dat die deeltjies meer beweeg, wat beteken hulle kinetiese energie neem toe, né? so het jy daar gewys het. Kan jy sien hierso? Basically is 'n fase. En as jy die triple point is dan 'n drievoudige punt wat jy is 'n liquid, 'n solid en 'n gas gaan kry. Anyway, wat ek wil hê julle moet sien is natuurlik as ek dit warmer maak, beweeg die deeltjies meer, het hulle meer kinetiese energie. Nou na bo kan jy sien is 'n termometer wat in Kelvin meet. So hoe warm ek dit maak, hoe vinniger beweeg die deeltjies, hoe hoër is die temperatuur van die deeltjies ook. Kan ons dit in grade Celsius ook doen? Ja, ons kan. Jy sien daar's 'n drukmeter. Nee, wat een meet in atmosfeer en nou hierso. En na Pascal toe van en wat kan nie. Jy kan sien daar meer die druk van die deelkies. Ok, so, sien, as is die temperatuur, en dit is die belangrike ding, as die temperatuur van gas is direk evenredig aan die gemiddelde kinetiese energie van die deelkies. Hoor kinetiese energie, hoor is temperatuur, temperatuur, kinetiese energie. Ja, ja. Dan is het definitie. Nee, definitie nie, maar... Zwerf. Ja. Okay. Oh, sorry. Goed, dan twee goeders wat belangrijk is. By 0 Kelvin, by die absolute zero, by die punt waar daar geen drukking is nie. Ach, drukking is nie. Geen temperatuur is nie. Daar gaan die deeltjies ook geen genetische energie nie. So daar gaan geen druk uitgeoefen word. So by hierdie plek wat so koud is, dat die deeltjies, net dat hulle vibreer eindelijk nie eers meer op die punt nie. Hulle staan net daar stil. En omdat hulle stil staan, is daar nie botsings tussen die deeltjies nie, is daar geen druk tussen die deeltjies nie. Dan, deeltjies beweeg teen verskillende snelhede in die houer. Ok. So gaan nou weer hier so wys. Ek wil hier met jy so sien, ons volg daar, kom ons volg daar deelkie. Hey, daar kan weer gevillig, daar stariger, kan jy dit sien? So die deelkies beweeg jy verskillende snelhede binnen die houwe. Wat? Die deelkie kan beweeg toe dat iets anders aan hom bots. Dan word daar energie oorgedra. Dan beweeg die deelkie wat hier op hom bots het, dat hom nie meer so vinnig en hy beweeg nie. Die kinetische energie word oorgedra die hele tyd, En wat ek wil hê jy moet sien, is hier binne, die deeltjies beweeg in verskillende spoede, hulle bots teen mekaar, energie word oorgedra, maar die temperatuur van, die algemene temperatuur van hierdie houer, bly konstant. Hoekom? Want die energie word nie meer of minder, net so nie, natuurlijk as dit warm of kouer maak, ja. Maar as jy net so los, dan bly die temperatuur jou binnen precies die selfde, want aan wel betek deelkies nou stadig beweeg, aanvinniger, aanvinniger, die algehele energie van al die deelkies saam, bly konstant. Ok? So hier sê ek vir jou, gedurende botsing mag die spoed van een spesifieke deelkie verander, want die energie word oorgedra, maar die gemiddelde spoed van al die deelkies bly konstant. En daarom bly die temperatuur konstant. So, wacht, vraag gewees, sal het wat? Natuurlijk sal dit. Ok, goed, so wat ek wil hier nou vir my mee begin in die klas, is op bladsy 6, jy kan het op die bladsy doen. Moet jy net vir my omskakelings doen. So jy kan sien nie, so ek vraag vir jou, skakel hierdie grade Celsius na, skakel hierdie Kelvin na grade Celsius, of grade Celsius na Kelvin, hierdie decimeter na meter, en hierdie Pascal na kilopascal. So nou, op die bladsy sommer, by jou sakrekenaar, as jy bezig daarmee.